Floris Steenkamp. Ek werk hier op Kromfontein. Bly hier, ek boer hier. Dis my plaas die. Ek gaan vir julle wys hoe plik 'n mens 'n appel. En die wit hemde is nog nie so gepas vir 'n appelplukker nie. Dis ook maar hy dit lyk baie mooi. Dankie aan die bemarkingspan. 'N appel is 'n lewendige ding. 'N appelboom praat met 'n mens. En hy luister ook na jou. So jy moet kyk en jy moet praat en jy moet luister na 'n appelboom. Hy sê presies wat hy wil hê. Alle appels, soos wat hulle hier hang, is perfek volmaak. So as daar 'n kneusing kom wat jy op die rakke kry, dan kom dit definitief nie van die plaas af nie. Hy word gekneus iewers verder. Mens noem hierdie 'n pluksak. Dis 'n pluksak. 'N Plukspan bestaan uit 25 mense. Met ander woorde 16 plukkers. Hulle dra pluksakke met trappe. Dan is daar by elke plukspan is daar 6 uitsoekers by elke krat, 2 trekkerdrywers en dan die voormanne en senior voormanne wat help met die kontrole van dit. Hierdie is almal senior voormanne. Dis ons regterhande en hulle is ons baase of ons seniors. So ons luister wat die manne vir ons sê, hulle is, ons kan nie sonder hulle. Dan wat die fisiese pluk van 'n appel aanbetref, daar sit gewoonlik 2 appels op 'n tros en as jy een appel so afpluk, dan gaan die ander een val. So jy het altyd 'n stophand wat jy keer dat die appel op die grond val en jy het 'n plukhand. Ek moet baie versigtig wees, jy pluk met 'n volhand dat jy nie kneusings maak nie, jy tel die appel op, dan kom hy pragtig by sy aanhegtingspunt af. So, hy is nie gekneus die appel nie, ek sit hom binne in die pluksak saggies neer. Moet my hand in die onderkant, ek rol die appel uit. Nie, so nie, want dan kneus hy. Dan sit die ander een, dan pluk ons die ander een. Sit hom in jou hand en jy rol hom uit in die sak, sonder enige kneusings. 'N Boom pluk 'n mens altyd van buite af binne toe en van onder af op. Want as jy bo begin, dan gaan die appels, wat gebeur? Hy gaan deur die boom val en dan het ons kneusings. So jy pluk die appel die tak van buite af binne toe, van onder af op. Jy pluk 'n pluksak tot in die nek hierbo vol, nie boggelrig nie, want dan kneus hy. As jy kratstel toe stap met 'n sak, hou jy nie jou hand bo op nie, of jy druk nie op die appels nie, want dan kneus hulle. Dan is daar die plukkratte agter. Jy stap saggies, stadig, jy hardloop nie met 'n pluksak nie, want jy hardloop dan kneus 'n appel. By die krat gekom, maak jy jou pluksak oop. Jy klim saggies op die kratstel. Hy mag nie stamp nie, want dan kneus 'n appel. En jy maak hom saggies oop binne in die kratstel. So, dit is hoe ons appels pluk op Kromfontein.